Goeiedag van my kant af, is my weer eens een voorreg om met julle te kan gesels. En midden hierdie tyd waarin ons nou leef en uitdagende tyd, as ek het so kan stel, is dit nog steeds verblydend om te sê dat God is in beheer en hy sit op die troon en hy regeer. Maar ek wil vandag met julle bietjie ernstig my hart deel en ook my hart deel rondom ons as kerk. En weer eens, ons praat baie keer, ons het al baie lank daaroor gepraat of baie lang voor hierdie video wat ek vandag vir julle stuur of hierdie boodskap wat ek vir julle stuur, het ons al gepraat oor die hele konsep van kerk. Om kerk te wees is nie een gebouw nie, dis nie een gebouw waar ons by mekaar kom nie. Weer eens is ons nou in lockdown ten opsigte van byeenkomste en ons kan nie as kinders van die Here by mekaar kom nie. Maar die gebouw is nie kerk nie, ons is die kerk en meer as ooit van tevore het ek en jy nodig om nou, soos hulle sê, die tekkie waar die deur, of waar die tekkie die deur slaan, skies, waar die tekkie die deur slaan, het ons nodig om kerk te wees daar buiten. Ons sit met geweldige klomp mense in ons eie gemeenskap, ons eie gemeente, en ons familie, christelike familie, wat met COVID uitdaging sit, wat COVID positief getoets het, en wat ook op hierdie stadium struggle met hulle gezondheid. En ek wil vir jou vraag, hier is hier die eerste challenge vir ons as kerk, en soos ek sê daar wat die tekkie die deur slaan, is om vir hierdie mense te bid. Die woord sê, as een in die lichaam seer het, het ons allemaal seer. En daarom is het so belangrik om hierdie concept te verstaan, dat meer as ooit van tevore, dat ek en jy, as kinders van die Here, ek en jy wat deel is van Fontana gemeente, Fontana bediening, oorals oor, waar ook al jy die video gaan uitgesaai word, en oorals waar jy inskakel, en ons Facebook followers, en allemaal wat op YouTube is, en Church Online, en die verskillende satelliete, het ons nou nodig om te sê, Here, waar kan ons help? Dis nie nou tyd om vast te hou en te clench, soos die Engelsman sal sê, en jou hande toe te maak nie. Dis juist nou een tyd om hande oop te maak. En om hande oop te maak of om jou lewe oop te maak as kerk, want jy is die kerk, ek en jy, sê die woord, het jy nie gehoor of weet jy nie dat ek en jy is die tempel van die Heilige Gees en die Here woon in ons en ons, daarom is ons die kerk en dat ons feasible sal wees, dat ons touchbaar sal wees, weet, tastbaar sal wees, dit is die Afrikaanse woord, in ons gemeenskap, in ons dorpe, in ons plekke waar ons dit verteenwoordig, dat ek en jy een verskil sal maak in mense wat het nou brood nodig het. Daarom is hierdie op verskeie vlakke, ek praat hierdie sondag, komende sondag praat ek oor discipline van een disipel. En een van die disciplines is om te sê, Here, alles wat ek besit behoort aan u, alles wat ek is behoort aan u. Daarom het ek en jy nodig om nou vir mense in te tree in gebed. Ons het nodig om uit te reik na die mense wat geaffekteer is, om nou na hulle uit te reik en om 'n hand van hulp in vorm van gebed, in die vorm van om groceries af te gaan laai by hulle huis, in die vorm van om te bid vir hulle as familie, in die vorm van 'n oproep, in die vorm van 'n WhatsApp, in die vorm van soveel vorme wat ons kan uitreik na ons medemens toe. En boonbehalwe dit ook, wil ek, is nie nou die tyd nie, ons kom nie by mekaar op 'n sondag nie, is nie nou die tyd om jou hande toe te maak ten opsigte van om te gee, finansieel te gee nie. Ons het finansies nodig om hierdie video uit te saai, ons het finansies nodig om mense te help in nood wat nie werk het nie, ons het finansies nodig om mense vir mense kos te voorsien. So Fontana, en elkeen wat inskakel op hierdie video, ek wil jou challenge, ek gaan vir Ian vra om ons bankbesonderhede hieronder te sit, dat jy gaan inbetalings maak sodat ons dit kan moontlik maak om vir mense kos te kan gee en vir mense kos te kan koop. Boonbehalwe dit om ook hierdie platform oop te kan hou sodat ons nog steeds kan uitsaai en ons steeds kerk kan wees daar buitenkant. Jy hierdie video kan share en boonbehalwe dat jy kan sê dat jy ook wat die boodskap ontvang 'n verskil kan gemaak. En al gaan jy in die ry na iemand se huis toe wat COVID positief is en jy staan buiten kan die erf en jy bid vir daardie mense, is dit ook 'n teken dat ek en jy kerk is. Mense, ek roep ons nou, ek roep elkeen van ons, dis nou waar ons 'n verskil moet maak, dis nou waar ons werklik waar moet wys wat is die liefde van Christus, wat het behels om uit te reik en al is ons allemaal bang en ons is allemaal het ons vrees rondom COVID-19, sê die Here, hy het nie ons die geest van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en selfbeheersing. En ek wil vir julle 'n skrifgedeelte lees in Efesiërs 2,
waar die Here ons roep tot goeie werke. Maar hy begin te sê, deur te sê in vers 8, ja, God het julle gered omdat hy baie goed is vir julle. Ek lees uit die Bybel vir almal. Julle wat in Christus glo, julle het julle self nie gered nie. Nee, God het julle gered. Hy was so goed vir julle. God het julle gered, maar hy het dit nie gedoen omdat julle goeie dinge gedoen het nie. So weer eens, ons moet ook nie dink as ons nou hierdie goeie dade doen, dit maak ons nou automaties kind van God nie. Ek en jy het nodig om ons hart en ons lewens vir die Here te gee. Daarom mag niemand spog nie. En dan hier vers 10. En dis vir my die kruts van die saak. Want dit is God wat aan ons gemaak, wat ons gemaak het, wat ons is. So God het ons gemaak wat ons is. Hy het vir Christus Jesus gestuur, sodat ons soos nuwe mense kan lewe en goeie dinge kan doen. God het hierdie goeie dinge wat ons moet doen lank gelede gereed gemaak. So daar was 'n lang tyd voorbereiding wat ons Sondag vir Sondag gepreek het en gepraat het en vanuit die woord het en nog steeds hierdie jaar die hele konsep van disippelskap is dit om ons as kinders van die Here voor te berei vir 'n tyd soos hierdie. 'n Tyd van nood, 'n tyd wat ons sê, ons reik uit na mekaar, 'n tyd waar ons sê, ons gee om vir mekaar. En nie net vir ons as kinders of as gelowiges nie, maar selfs ook mense wat Jesus nie ken nie. Hulle gryp nou na grashalms en daarmee sluit ek ook af. Ek wil vandag vir julle sê, daar is soveel goed op sosiale media, soveel video's, soveel conspiracy theories en alles. Die dissipline van 'n disipel, 'n navolger van Christus, in tye van nood, gryp ons nie na hierdie grashalms nie. Ons gryp na sy woord. Ons gryp na Jesus Christus. Ons gryp na God die Vader en die Heilige Gees. En ons gaan sit by sy voete om te hoor wat sê hy en nie wat al die stemme en al die goed wat uitroep nou op sosiale media vir ons probeer sê en al die conspiracy theories nie. Ouens, kom ons gaan na die woord toe, terug na die woord toe en kyk wat sê Jesus vir ons, wat gaan in die eindtye gebeur. Gaan kyk in die woord van God wat gebeur oor hierdie tyd en hy het geprofeteer in Matteus 24 te sê, pestsiekte sal kom en aardbewing sal kom, oorloos sal kom, maar hy het gesê hou goeie moed. Want hy is by ons en is nou tyd dat ek en jy sal wys, ons is manne en vroue van staal, soos hulle sal sê. Manne en vroue van staal, omdat Jesus ons geroep het om goed te wees en hy ons gered het, nie omdat ons goed was of ons goeie dinge gedoen het nie, maar omdat hy goed is. En hy het ons gered en nadat hy ons gered het, het hy ons aangestel om goeie dinge te doen en 'n verskil te maak. Kom ek bid vir ons. Here, dankie dat ons vandag as kerk, ek as individu en elke ou wat na my kyk, wat sê ek is 'n kind van God. En selfs die ouens wat kyk, wat sê ek is nie 'n kind van God nie. En ek sê, ek het Jesus in my lewe nodig. Op hierdie moment kan hy ook sy hart en sy lewe vir u gee. Bid ek Here dat as ons ons hart en ons lewens oorgegee het aan u, behoort ons nie meer aan onsself nie, ons het gesterf. Ons is u kinders. Ons behoort aan u. En u het ons geroep om kerk te wees. U het ons geroep om 'n verskil te maak. U het ons geroep, soos Efesiërs 2 sê, om goeie dinge te doen. Nie om goeie dinge te doen sodat ons dan dink ons is gered nie, maar omdat ons gered is, omdat u ons vrygemaak het en omdat u goed was en u ons gered het en ons sondes weggewas het en ons nou aan u behoort, sê die woord, omdat ons dan aan u behoort, sal daar goeie werke na vore kom. Dit het u al reeds alank al vir ons gereed gemaak, al reeds vir ons voorberei. En soveel tyd het verloop wat ons as kerk hierdie voorbereiding gehad het, wat ons by mekaar gekom het op Sondag, wat ons in ons DBS groepe by mekaar gekom het, ons mekaar bemoedig het, mekaar gestig het met die woord. Dis nou tyd dat dit wat hy in ons harte geplant het, dit wat in ons harte gegee het, dat ons dit nou na vore sal bring, deurdat ons vir mense daar is, dat ons vir mense bid, dat ons vir mense intree. En daarom wil ek ook sommer nou, Here, vir elke mens wat COVID-19 onderlede het, elke persoon wat uitdagings het, elke persoon wat hulle werke verloor het, wil ek nou intree en soos wat mense saam met my bid, Here, wil ek vra dat U sal kom en dat U sal ingryp in daardie situasies en daar waar genesing nodig is, dat U genesing sal bring. Daar waar uitkoms van finansies nodig is, Here, dat U finansiële uitkoms sal gee. En ek bid werklik waar dat ons as kerk op hierdie
hierdie stadium ons hande sal oopmaak. Oopmaak op gees, siel en lichaam, op finansies, op verhoudings, op gebed, op alle vlakke van ons levens, dat ons een verskil sal maak en so vir mekaar sal intree. Here, dis uitdagende tye, maar ons weet, ons staan nie in ons eie krag nie, ons staan in die krag van Jesus Christus. So ek bid, Here, dat elkeen sal uitgaan en een verskil sal maak en Jesus se liefde na vore sal bring, is my gebed. In Jesus' naam. Amen.